So toe Wynand hulle op die plaas aangekom het, toe was daar huise wat deur die departement van bosbouery aan die boere beskikbaar gestel is. Maar dit was, die idee was eintlik dat dit 'n tydelike blyplek en basis is vir die boere. Nou dis interessant, Franse van Europa het in die 60s daar op daardie grond geboer. Dit is Malolo. So toe staan daar 5 of 6 strukture van huise wat ongelooflik mooi moes gewees het toe dit nog in stand gehou was en toe die mense daar gebly het. Een van die ander vrouens wat ook op die plaas was, het nogal gesê dit moes rarig posh looking huise gewees het, want jy kan sien dit is ordentlik. Dit is breë sterk mure, vreeslike hoë dakke en alles is nog in plek. Die dakke was op. Dit was baie verwaarloos. Jy kan dink want dit staan toen al langer as 50 jaar leeg. Maar toe moes Wynand hulle nou ontbos en skoonmaak en dit min of meer leefbaar kry. En toe het ek en hy vir mekaar gesê, okay, hy sal my nou laat weet wanneer ek en die kinders moet opvlieg. So het dit hulle gewerskaf en aangegaan en gelukkig vir daai huise, want baie van die boere het tente gevat en karavane om in te bly aanvanklik en ons ook. 2 tente, een vir ons, een vir die kinders, wat ons met die ingange na mekaar toe opgeslaan het. En dan in die middel is soort van 'n klein leefareaatjie waar ons kan sit en ontspan. En toe was Wynand hulle vir so 10 dae op die grond en toe laat weet hy, okay, ons kan nou opvlieg. Toe was dit nou net die dag na Kersfees van 2011. Ek het al my tasse gepak met alles in wat ek dink kan nodig wees en natuurlik 'n heeltemal 'n oormaat tabbert om die muskiete weg te hou, want dit het my baie bekommerd gemaak. Ek was baie gepla oor die kinders. Wat die malaria aanbetref. So hier ry ek en die kinders nou lughawe toe saam met my ma. Ons tasse is gepak. Ons het 'n voorraad van tabbert wat skrik vir niks. Hier gaan ons nou. Ons vlieg nou Kongo toe. Okay, nou kom ons op die lughawe aan. Bea wil die hele tyd gedra word, so sy sit op my heup en Emmy stap saam en ek het 'n klomp bagasie, nê. En toe kry ons net 'n feeling, okay, hierdie vlug, nê, lyk 'n bietjie traag want dinge gaan nie soos dit moet nie. Nou sê my pa ook die hele tyd, ek dink jy gaan vandag vlieg, nê. Dit lyk glad nie goed nie. Nou is ek so onseker en op my senuwees en so het, maar my pa was toen op die ouende reg geweest. Daar was 'n delay in die vlug en natuurlik eers nadat ek die tasse gerap het, toe sê hulle nee, okay, die vlug is delayed en hulle gaan ons nou laat weet wanneer ons vlieg. Ons kan maar huis toe gaan. Hier ry ek nou en die kinders en my ma nou weer al die pad terug Pretoria toe van OR Tambo af, vol gepak, gerap, gereed om te vlieg, maar ons kan daar's nie 'n vliegtuig nie. Okay. Dan gaan ons weer al die pad terug Pretoria toe, maak die gerapte tasse oop, want natuurlijk is alles nou daarin wat ons moet gebruik. Slaap die aand weer in Pretoria, volgende oggend maak alles weer toe, ry terug lughawe toe, okay, hier kom ons nou aan. Toe ons nou uiteindelik op die vliegtuig is, en hier gaat ons nou Kongo toe. Iewers in die proses, wel, voor ons op die vliegtuig geklim het, het Bea nog haar dummy verloor, en sy was baie erg oor haar dummy, so ek moes my eerste min geldjies wat ek kon saamvat Kongo toe gebruik om 'n dummy te koop voor ons nog op die vliegtuig geklim het. Maar dit was die beste geld wat ek gespandeer het in 'n lang tyd. Dit was die moeite werd. So toe klim ons op die vliegtuig en hier vlieg ons 3 kies nou Kongo toe. En dit was 'n ongelooflike ervaring gewees om bo die Kongo te draai met die Boeing en by die venster uit te kyk en die Kongo rivier te sien, want ek het in standaard 9 en in matriek by Juffrou Raad wat vir ons aardrykskunde gegee het, of dan nou geografie, altyd gehoor van die Kongo rivier, die sterkste rivier in Afrika. En dit is regtig 'n belewenis om dit te kon sien, so uit die lug uit. En toe land ons in Brazzaville, toe staan ons daar omtrent vir 'n uur, vir brandstofaanvulling en passasiers wat op en af klim. Toe vlieg ons nou verder, Point Noire toe, dis net 'n uur verder. En toe klim ons nou daar af. Nou, ons het voor die tyd nou natuurlik ons inentings gekry en ons geel kaarte teen wat nou wys jy het 'n maagkoors inenting en typhoid en 'n paar ander siektes.
En voordat ons gevlieg het, sê Wynand net, probeer om nie te onseker te lyk op die lughawe nie, en as hulle vir jou probeer voorkeer met jou praat en goeders, sit net jou voet neer en lyk asof jy weet hoe die systeme werk, want hulle probeer jou intimideer, omdat hulle sien dit is ongewoon, en hulle weet, hier is 'n vlug uit Suid-Afrika uit, dis mense wat nie ervaring het met Afrika nie, so hulle kan jou makkelijk laat verstaan, jy moet nou boetes betaal of iets as jou papierwerk nie reg is nie. So nou staan ek en die kinders daar in die rij, op die douane waar ons moet deurgaan, en het is ongewoon vir 'n blanke vrou en klein kindertjies om daar in die Kongo aan te kom, en hulle is dit ook nie gewoond nie, so hulle weet, jy is vreemd. Maar Wynand het met 'n ander official gereël om ons makliker op die lughawe deur te kry, sodat ons nie moet geïntimideer word om kamstige boetes en goed te betaal nie, want hulle vind fout op jou geel kaart, dan staan daar 'n ou met 'n wit jas aan, dan sê hy veronderstel om soos 'n dokter te lyk. En dan kyk hy nou na jou geel kaart en dan praat hy nou kliphard met die een die langsom en daai ene, en dan voel jy nou verwar en onseker en goeders, en dis dan nou net daar wat hulle jou vang, wat hulle nou sê, nee, jy moet nou $20 betaal, of wat ook al die geval mag wees. Maar gelukkig het ons toen nou makkelijk daai dag deur die customs gekom. En die oomblik wat ek vir Wynand gesien, nou kon ek sommer sien hoeveel gewig het hy verloor, want hulle het op die pad nou maar nie baie goed geëet nie, en bitterhard gewerk. So, dit was my ooglopend, dadelijk kon ek sien hoeveel gewig hy verloor het, en hy was potbruin gebrand van al die werk in die son. Toe ek kom sien, toe sê ek nogal van my blend goed in daar in die Kongo, want hy is nie meer, hy is nou mooi bruin getuin. En toe gaan ons nou deur, groot, lekker om reunited te wees, en ja, dit is soos wat Wynand sê, dit is warm in die lughawe, en dit is drukkend, en die mense praat hard, en dit is nogal chaoties en soan, maar omdat ek nou voorbereid was, wat hy vir my gesê het, was dit eintlik heel okay gewees. En natuurlik bied allemaal hulp aan, en hulle wil net maak asof jy nie 'n klou het wat daar aangaan nie, so dat hulle dit kan doen, so dat jy nou vir hulle 'n groot tip moet betaal. En ons, nie een van ons kan Frans praat nie, so al wat ons net sê is, no. Nou loop ons, gaan ons hier dier die lughawe gebou. Gelukkig het niemand die tasse deurgesoek nie. Aan die kant uit, hier is ons nou in Pointe Noire. En dit het 'n distinct reuk, daai Afrika reuk. Dit is nie noodwendig 'n slegte reuk nie, het kan eintlik aangenaam wees as jy dit assosieer, seker met die trope of iets wat aangenaam is, dan is dit eintlik aangenaam. Maar ek sê altyd, mens het 'n love-hate relationship met 'n plek soos die Kongo, want dit is flippend terrible, maar op 'n manier kruip het toch onder die mense vel in as jy dit eers begin verstaan. So, het is ons nou deur die lughawe, en Wynand het toe al vir my 'n simkaart gekry, sê die simkaart in die foon, nog steeds op die Nokia SMS'e, en ek laat weet toe nou vir my maal in die ouke, ons het nou aangekom, ons het vir Wynand gekry, ons is nou allemaal by mekaar. Toe is dit die 27ste December, nou is ons daar in Pointe Noire, nou moet ons 'n bankrekening gaan oopmaak, en bykie kruideniersware koop om saam te vat plaas toe, en natuurlijk is alles vreemd en alles is oorweldigend. En vooral ook omdat die Congolese kan letterlik nie eers die woord hallo of good morning verstaan nie, hulle praat glad nie Engels nie, hulle praat net Frans. Maar hulle is baie vriendelik en baie ywerig om te help. En wat vir my opvallend was, toe ons daar gekom het, was toe ons nou by die plek gaan sit, laat ons nou eers net tot verhaal kan kom, La Pyramide, 'n prachtige informele strandrestaurant, onder hoë palmbome, op die sand, teen die see, lieflike plek. Dit was baie normaal, dit het voldoen aan die Suid-Afrikaanse standaarde, en daar was baie Europeërs en ander blanke mense ook gewees. En die hele tyd sit en kyk ek vir die ander mense, dan denk ek, is hulle nie bekommerd oor die muskiete wat hier rondvlieg, wat hulle kinders gaan malaria gee nie. En natuurlik het ek vir Emia en Bea bespuit met 'n blikkie tabbert, van kop tot toon, bo op hulle hare, voor op hulle lyfies, achter op hulle lyfies, onder hulle voete, en toe ek 'n hele blik tabbert in dag 1 klaar maak, toe besef ek, okay, dit kan nie so aangaan nie, want dan ek gaan myself bankrot maak aan tabbert, maar ek was so bang vir malaria, dit het my rarig baie gepla en rarig gevang. Ek was bitter bekommerd daar oor. En, oké, toe gaan ons nou na die bank toe,
En natuurlijk om enige bankrekening op te maken, moet je ons nou bewijs van adres lever en jouw ID en zo. Dan gee ons paspoort en dat. Dan sit natuurlijk eerst een gesikkel bij de bank om vir hulle te verduidelik wat ons wil doen. Nou soek hulle iemand daar wat min of meer Engels kan praten. Dan kry hulle iemand. En die Congolese vrou wat ons help het traditionele Congolese kleren aan. En dit is, aanvankelijk het dit vir my baie helder, klerig en nie mooi nie gelyk. Want dit is snaakse patrone. En maar sy was netjies gekleed geweest met een kopstuk wat pas bij die kleren wat sy aan het. En sy skuif een papier so oor die lesenaar met de pen en sy sê iets en die een wat Engels praat sê nie, ons moet een map teken van waar ons bly, waar in die Congo bly ons. Toe het ons letterlik, Wynand het een streep getrek oor die papier en hy het geskryf Point Noir, hierso, Brazzaville is daar en een pijl wat wys waar ons min of meer op hierdie pad wat hy nou geteken het afdraai na Malolo toe en 'n kruis daar getrek en geskryf Malolo Congo Agriculture en dit was ons bewys van ons adres gewees en hulle aanvaarde, dit is hulle dokumentasie en okay, dit is nou klaar die bankrekeninge oopgemaak, maar dit vat ja, omtrent 'n hele dag om dit te doen, want jy moet nou eers agterkom okay, na watse bank toe moet ons gaan en hoe gaan ons daar kom. Want natuurlijk rij hulle daar aan die rechterkant van die pad en hulle, die bestuurder sit aan die linkerkant van die voertuig, die stuurwiel is aan die linkerkant van die voertuig. So het is ons nou dan met ons voertuig wat die rechterhand stuur het, okay, so alles is nou aan die ander kant om, dit is baie confusing. Toe dink ons, okay, kom ons rij met die taxi, want dan kan die driver rij en ons kan kyk waar ons moet gaan, maar nou moet ons vir hom verduidelik waar ons wil gaan, so die taal is die hele tyd probleem. Maar ons het ons wat hy toe nou gevind. En dit is nogal een ervaring om in een taxi te rij in een Afrika land. Maar dit is betrouwbaar, want daar is flippen duisende van hulle oorals. En hulle sal jou nie verneek nie. Hulle weet, as hulle vir jou meer geld vra, as wat het redig kos om te vervoer, dan gaan hulle aangekla word. Dan skiet hulle self eindelijk net in die voet. So hulle vra bitter min geld om te rij van punt A tot punt, na punt B, soos R15 of iets, vir ons al vier, en dit is makkelijk in het werk, so, hier gaat ons dan met die taxi, dier die hele Point Noir, doen iets van alles wat nodig is, en kort lei Wynand sy foon, want hulle het om nodig op die plaas, maar hy het vir hulle gesê, ons gaan omtrent so 2 aande in Point Noir spandeer, voordat ons nou terug deur gaan plaas doen. So die stad self is verskrikkelijk bezig, en ons verskrikkelijk baie mense, en dit is uiters oorweldigend, omdat het so ontzettend warm is, en as jy aan die kant van Afrika is, aan die weste kant, dan is dit asof, ja, dit is letterlijk so, dat die son skyn op 'n verskillende angle, as wat het doen in die syde van Afrika, so die hele atmosfeer en die lug en alles lyk heeltemal anders te, en jy kan ook die tyd van die dag lekker skat nie, omdat die son op 'n ander angle sit, en omdat dit eintlik meeste van die tyd oortrokke is, so, dit lyk heeltemal bewolk. Toe gaan ons na casino toe, nie een casino nie, die winkels en naam is casino, dit is Pick n Pay of Checkers, is die winkels en naam is casino, nou sê Wynand van, okay, ek moet nou so iets van alles kry, wat ons kan saamvat plaas toe, en sy woorde is, want daar is niks. Flip, nou hoe, okay, moet ek vir 'n week kry, moet ek vir 'n maand kry, en ek onthou nog, ek het 'n pakkie yoghurt gevat, 6 yoghurts, en dit het 2840 SIFA gekos. Nou, om dit te deel dier 64, want dit was wat die rand en die sieve was 1 tot 64. Dit is flippend onmoontlik. Hoofrekeninge was nog nooit my sterkpunt nie, maar nou klink 2840 sieve verskrikkelijk duur. En nou, hoe deel jy dit nou dier 64? En maak jy net al op die plek een sommetjie, dit was vir my. Toe sit ek maar liever die yoghurt terug, want ek dacht, nee, dit klink vir my baie duur. Maar toe kry ons nou een klompie kruideniersware, en so is ons nou terug op pad plaas toe, en ons rij uit daai Point Noir uit, die volgende oggend, maar wy dan sê, ons rij 4:30, want die verkeer is so erg in daai plek, dat jy moet rij terwyl almal nog slaap, anders vat het jy 3 ure om uit die stad uit te kom, en toe is het nou ook so, die volgende oggend 4:30, is ons in die kar, en ons is op pad plaas toe, en ons rij, en ons rij, en ons rij, maar het lyk asof hierdie stad nooit gaan einde kry neem, totdat ons toe nou uiteindelik in die bergpas is. En die bergpas, die natuurskoon is iets ongeloofliks. Dit is die mooiste bome en kraanse en regte
taas en touwe. Dit lyk asof jy jouself in 'n fliek bevind. Nou ry ons op hierdie pad, maar die pad is snaaks gebou en die opsig laat padingenieurs wil seker nou vir jou kan verduidelik as jy op 'n pad ry en jy gaan om 'n draai, dan is die helling van die pad verander sodat jy in die draai kan lê as jy om die draai gaan. Maar hierdie pad is plat gebou. So plat soos 'n tafel. So as jy om 'n draai gaan, dan is jy regop. Jy kan nie in die draai lê nie. So ons gaan baie stadig om al die draaie en daar was verskriklik baie draaie. Soveel so dat jy draai so baie in die pas dat jy nader aan dit kan agterkom, is Dolisi nou voor jou en Point Noir agter jou of andersom nie, want jy sal verdwaal in daai pas as jy nie weet in watter rigting jy gaan nie. En daar lê baie wrakke weerskante van die pad. So dit is 'n flippend scary pad om te ry. Ek was altyd baie op my senuwees met dit. Veral daai eerste keer. En my ma se goeie raad wat sy vir my gegee het, wat sy gesê het: probeer objektief na alles kyk. Moenie subjektief wees nie. Nou my flip hoor, ek kon nie objektief bly nie, want daai wieg so heen en weer in daai bakkie kan jou kar siek maak en dit is net onmoontlik om objektief te bly. Toe ons uiteindelik aan die ander kant van die pas uit is, toe kom ons in Dolisi aan. Ons naaste dorp aan die plaas. En toe moes ons daar ook 'n paar goed kry of iets doen. Ek dink Wynand het op daai stadium toe nog sigarette gerook, het sigarette gesoek. En ek dink, ja, vars goed, want hy het in die casino shop vir my gesê, moenie vars goed daar koop nie, want dit is ingevoer van Europa af, so jy betaal 'n arm en 'n been. Ons sal vars goed gaan kry in Dolisi op die local mark. En toe gaan ons daar na die wat was dit? Grand Hotel Dolisi, GHD nogal. Die vrouens sal nou weet waarvan ek praat as ek sê GHD. Is mos nou 'n flat iron vir jare. Daai hotel was ook 'n GHD, maar dit het gestaan vir die Grand Hotel Dolisi. Toe gaan ons sien dit is ek nou al so lus vir koffie of net iets om te eet of te drink, want in daai bergpas en daai wêreld is daar nie iets soos 'n Caltex of 'n Shell garage of 'n ding nie. So dit is ons nou al goed dors en honger teen die tyd dat ons daar kom. En toe bestel ons koffie. Dis nou maklik, mens sê net koffie, kafee. Okay, kafee. Hier bring hulle vir ons die koffie. So my kids koffie. Nee, 5000 sifa kos dit. Toe ons dit uitwerk, toe is dit oor die R100 vir twee koppies kits koffie. Nee, peperduur. Nee, ek was nog glad nie impressed met dit nie. Met die feit dat hulle ons so overcharge nie. So teen daai tyd was ek en die kinders nou al papnat gesweet en nou is ons al naby aan die plaas en hier het die groot dag en die groot oomblik nou aangebreek dat ons nou uiteindelik opjoin met Wynand en die ander boere. Julle, dit was crazy geweest, crazy.